Ek wil graag met jou vanmôre praat oor die tema, en dis nog ons van pas vanmôre, sit en luister. Iemand het daar op die bord gekyk. Sit en luister. Ek dink baie keer sit ons en ons hoor 'n klomp goed, maar dis maar hier verby, dis maar oor die kop, ons mis dit. En ek wil graag vanmôre met jou 'n bietjie praat oor die hele konsep van sit en luister. En dit is aan die hand van Lukas hoofstuk 10, vanaf vers 38 tot 42. Dit begin deur te sê, op hulle reis het Jesus in 'n dorp gekom waar 'n vrou, Martha, hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster gehad, Maria, wat aan die voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister het. Maar Martha was baie bedrywig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê, Here, hinder dit U nie dat my suster my alleen laat bedien nie. Sê sy moet my kom help. Maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die heel beste deel gekies. En dit sal nie van haar weggeneem word nie. Net tot sover. Bietjie agtergrond. Jesus bevind homself in Betanië, so 3 kilos oos van Jerusalem, kom hy by 'n huis aan wat wel bekend is aan hom. Hy ken die mense wat in daardie huis bly, maar dit wil amper half so 'n bietjie voorkom, asof Jesus so half ongenooid saam met sy disippels by hierdie huis aangekom het. Maar dit was ook goeie vriende van Jesus gewees, Martha en Maria, en dan natuurlik hulle boetie Lazarus, wat Jesus ook uit die dood uit opgewek het. Dit is hulle wat daar bly. En ek dink dat hulle was verheug gewees, hulle was bly gewees, dat Jesus het gekom, sy disippels het kom kuier, maar Martha spring op, en sy besef, dat hierdie mense moet eet. Hierdie mense, mans, honger, is altyd honger, en sy is dadelik besig in die kombuis om iets bymekaar te sit, sodat sy iets vir hulle te ete kan gee. Nou sy is onvoorbereid. Ek dink enige 'n ma of enige vrou wat dalk ongenooide gaste kry en beleef 'n mate van angstigheid, want was en is die huis skoon genoeg? Het ek genoeg kos? Ek is nie gereed hiervoor nie. Ons moes dit nog dalk gedoen het, ons moes nog 'n portretjie opgesit het, of ietsie skoon gemaak het, en hier is die gaste nou, en sy is angstig, en sy is in die kombuis besig om te werk. En ek dink sy het 'n paar keer dalk deur die kombuis deur geloer en vir Maria gesê, hey, kom help my gou-gou. En ek dink het 'n paar keer gegaan wat sy dalk weer sê, hoorie, Maria, nou, kom help my. Ek sien al hoe haar temperatuurmetertjie begin opstoot in die kombuis en hoe die pot en die panne al hoe harder neergesit word, want sy probeer vir Maria laat verstaan, hey, jy moet my kom help. Ek is in die moeilikheid, ek is angstig, die mense moet kos kry, en wat doen jy? Jy gaan sit by Jesus se voete. Het 'n taak om te doen. Dink aan haarself, het sy by haarself gedink, dis onregverdig. Dis so onregverdig. Ek moet werk en julle kuier. Het dit al ooit in julle huis gebeur dat iemand gesê het, julle kuier net die hele tyd, ek moet werk en myself afsloof? Het dit al nog nie in julle huis gebeur nie? Julle is bevoorreg soos ek. En ons sien dat Martha is bekommerd. En sy is besorgd oor dit wat besig om te gebeur. Dit bring ons by daardie 2 persoonlikheidstipes uit wat ons het. Die mense wat taakgedrewe is, wat definitief Martha is, en jy die mense wat mensgedrewe is. Dis die Maria. Vir haar kan die taak so bietjie wag. Vir haar gaan dit oor bietjie kuier, bietjie langer kuier, bietjie meer kwaliteit spandeer. Ek dink wat jy baie keer kry ook, is in die huwelik ook. Het jy baie keer verskillende persoonlikhede.
En dan kom daar die persoonlikhede by mekaar en dis all fun and games en dis lekker en dis goed en dan na 'n ruk, as die jare aanstap, dan kom jy agter, sjoe, ons is besig om mekaar te skuur. Eyster is besig om hierdie eyster te slyp. Die sosioloog praat van die ryers en die blyers. Wie het hulle al in die lewe gesien? Ek is definitief 'n ryer. Ek is nie 'n blyer nie. So naspot ek baie keer as ons iets doen en ek besluit om te gaan, dan moet ons gaan. Dan is dit tyd om te ry. Maar jy kry ryers en jy kry blyers. Jy kry die ou by wie jy braai en kuier en as hy vir jou sê, "Wel, hoorie, ons gaan nou lekker kuier en die vuur is amper reg om te braai." Die vuur is amper reg om te braai. Dit is lekker om lekker vroeg te eet en dan verras hy jou met 4 groot dik stompe wat hy op die vuur gooi. En dan weet jy, hierdie gaan 'n kuier wees. Dit gaan 'n laat aand kuier wees. Nou, al wat hy wil doen is, hy wil kuier. Man, dis tyd om te kuier. Ander ouens voel, ja, ek wil daar amper gery het. As jy kom en jy kuier en dan is daai last famous words, daai sinnetjie wat sê, voordat jy ry, nog 'n koffietjie? En die blyers sal sê, "Sjoe, okay, vandag ene." Here het mense by mekaar gesit. Verskillende persoonlikhede, ryers, blyers, ouens wat in die oggend funksioneer, goed funksioneer, ouens wat in die aand funksioneer. Persoonlikhede wat verskil. Ouens wat op verskillende plekke ingestel is in die lewe. Die Here het ons eie gemaak, hy het ons uniek gemaak. En as ons kyk na Martha, dan sien ons dat Martha is so besorgd oor al die dinge. Martha bekommer haar oor dit wat nou moet gebeur. Martha is besig om nou 'n taak uit te voer en dit moet nou gedoen word. Dis die regte ding om nou te doen. En so baie keer is ons ook so besorgd en bekommerd oor soveel goed. Daar moet soveel dinge gedoen word. Daar's soveel goed wat hierdie dag moet gebeur. En dan wil ek my hoed afhaal vir die vroues, want hoor wat lees ek raak, wat sê, "A man's work is from sun to sun. A mother's work is never done." Nie is een amen van die vrouens nie, kan jy glo. En ek sien dit ook in ons eie huis. Is dat 'n ma se werk stop nie eintlik nie. Daar's altyd iets wat gedoen moet word. Daar's altyd iets die volgende oggend om gou te doen. So dit gebeur. En dit gebeur in alle huise. Ek wil nie vertel dit gebeur dit in 'n huis nie. En so sien ons dat Martha bedrywig is om alles klaar te maak, sê die Here. Martha, jy hardloop rond. En dan sê ons dit ook vir mekaar. Hoe gaan dit met jou? Gaan goed, dankie. Lekker besig. Jy het al gehoor? Iemand gesê, ek het dit hierdie week gesê, met my vrou gaan dit, besig. Want ek nou moet jy mooi daaroor dink, te ding met myself, maar die probleem wat ek daarmee het, is, dis besig om die norm te word in ons lewens. Dis besig om 'n sêding te word in ons groet elke keer. Dis om te sê, dit gaan goed, maar ons is besig. Ek dink nie iemand wil hoor, jy's lui nie, maar ons is almal so besig. En iewers moet ons daai balans begin vind, want dit kan nie die nuwe normaal wees nie. Het ons almal nie tog vir mekaar gesê, na COVID, dat nou gaan ons dinge anders doen. Ons het nou geleer om bietjie rustiger te raak en ons het geleer om dinge op 'n ander manier te doen. Ons gaan nie weer terugval in daardie ratreis wat ons pre-COVID gehad het nie. Ek wil sê, niks het waar geword nie. Ons is besiger as wat ons voor die tyd was. Ons hardloop meer rond as voor die tyd. Daar's meer goed en meer uitdagings om aan aandag te gee en om te doen. Jy sien in die eerste kerk, is dit vir my interessant, toe Jesus die disippels uitgestuur het hulle die wêreld geïmpakteer. Die goeie nuus is vertel. Ons miljoene mense wat Jesus Christus ken as gevolg van dit wat die apostels gedoen het. En die duiwelse taktiek in daardie tyd was gewees, kom ons maak hulle bang. Kom ons stuur die Romeinse soldate. Kom ons intimideer hulle.
Kom ons martel hulle, kom ons slaan hulle, kom ons stenig hulle, kom ons maak hulle dood, kom ons gooi hulle in die Kolosseum in met wilde diere, kom ons maak hulle bang. En daai taktiek, moet ons vandag vir mekaar sê, het nie gewerk nie. Want kyk, vandag sit ons met die goeie nuus. Het die woord versprei, is die woord in die wêreld in verkondig. Dit lyk my, hy het ratte verander en gesê, okay, dit help nie, ek maak hulle bang nie, maar kom ek hou hulle besig. Kom ons hou hulle besig, kom ons maak hulle dagboeke vol, kom ons gee vir hulle 'n klomp oproepe, kom ons vat hulle, kom ons gee hulle vir to-do-lysies, kom ons laat hulle net besig bly. Dat hulle by dit kan mis wat regtig belangrik in die lewe is. Griekse woordjie vir aandag verdeel is ditatio. So om die aandag te verdeel. Om die aandag te verdeel in verskillende, noem dit nou maar rigtings waaraan jy dink. En dit is 'n keuse. 'n Keuse wat ek en jy moet maak. En Maria het die beste gekies. Sy het gekies wat belangrik is. Daar's 'n groot onderskeid tussen dit wat dringend is en dit wat belangrik is. En dit jy so baie keer agterkom as jy na jou dagboek kyk, dan die goed wat jy die meeste besig hou is die dringende goed. Die goed wat jy moet doen, is dringend. Maar baie keer skeep ons dit wat belangrik is, wat die belangrikste is, skeep ons af. Dit wat regtig saak maak. Die belangrikheid van om in jou huwelik te werk, om in jou verhoudings te werk. Die belangrikheid om tyd te spandeer saam met jou kinders. Jou belangrikheid is in jou lewe is jou gesondheid. 'n Belangrikheid is jou verhouding met die Here. Dis dinge wat belangrik is en baie keer word dit oorheers met die dringende goed. En volgende week is al 1 of 2 goed wat gebeur waar ek gesê het, sorry. Dis dringend, dis belangrik. Wat weeg die swaarder in my lewe? Dit wat belangrik is. En so moet ons elkeen onsself herinner, waarmee is ons besig? En Jesus praat met Martha, hoor wat sê hy? Hy sê, maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy kwel en ontstel jou oor so baie dinge. Jesus wil hê Martha moet luister. Nee, Andries, dit is jou ma vir jou 2 keer gesê het, Andries, dan weet jy. Ek dink Jesus wil sê, Martha, kyk vir my. Ek wil iets jou sê wat belangrik is. Ek wil iets jou sê wat jou lewe gaan verander. Jy kwel en ontstel jou oor so baie dinge. Martha, relax. Leef in die oomblik. En so baie keer mis ons die oomblik want ons is te besig met ander dinge. Ons sit en ons kuier en ons mis geleenthede. Ons tye wat gebeur wat jy nie in die oomblik is nie. Het jy geweet, kom maar voor ek daarby kom, dat wanneer ons met mekaar kuier, is daar baie keer soveel goed wat ons aandag aftrek. Dat wanneer jou vrou of jou man of jou kinders of wie ook al met jou praat, dan kom ek baie keer agter, maar ek het nie mooi geluister nie. Ek het nie mooi geluister nie, want my gedagtes is al klaar van wat moet gebeur. My gedagtes is al klaar na die oplossing van dit wat sy besig is om my te vertel. Jy's nie in die oomblik nie. Jy's nie in die oomblik om net te sit en te luister nie. Want jou kop hardloop op soveel ander terreine dat jy die oomblik mis. Die oomblik mis om net kwaliteit tyd te kan hê. Miskien dalk net ook bietjie stil te bly en te luister, wat wil hierdie persoon vir my sê?
as jou vrou jou baie goed ken, dan sal sy sommer vir jou ook sê, jy luister nie nou vir my nie. Ek kan sien, jy is op 'n ander plek. Jy is op 'n ander stasie. Ons mis geleenthede. Ek wonder, kom ek praat oor die ander afleiding. Hy sê, Lukas 10 in die Engels sê, hy sê, why are you upset and troubled? Pulled away by all these many distractions. Ek lees 'n stukkie navorsing wat vir my baie interessant was. In Amerika, in die 51 state het hulle 'n studie gedoen oor selfoon. En hulle het bevind, hoor hier, en ek dink dit kan waar wees, ook in Suid-Afrikaners se lewe, dat die gemiddelde hoeveelheid keer wat 'n persoon sy selfoon optel in 'n dag, om iets te kyk. Ek dink ek het iets gehoor. Ek gaan kyk. Die ou WhatsApp al gestuur. Nee, hy het nog nie. Wonder wat gebeur met my e-mails. Facebook. Kom ons kyk gou op Facebook. Wat is besig om op Facebook te gebeur? Is 1416 keer wat 'n ou aan sy selfoon vat en optel. Dis stats, dis navorsing wat gedoen is. Weet jy hoeveel minute is daar in 'n dag? 1440 minute. Jy sien, ek wonder as ons al daai tyd kan gaan opmaak van wat ons mors. Al die tyd opmaak wanneer ons besig is met ons mense. En ons is besig om gou na ons selfoon te kyk, om gou besig met ons rekenaar te werk. Ek praat maar, ek luister, en ons is gou besig om te werk. En ons vat al daai tyd en ons sit dit bymekaar. Hoeveel tyd, hoeveel ure, hoeveel dae dalk, hoeveel maande dalk het ons gemis? Het ons misgeslaan? Het ons mense nie raak geleef nie, maar ons het verby hulle gery. Want ons is op pad iewers heen en ons weet self nie lekker waartoe is nie, maar die mense vir wie ons lief is en omgee, hulle moet maar agter ons bly, hulle moet maar saamkom. Jy sien, en so hou die duiwel ons besig. So hou hy ons aandag op ander goed. En daarom sê die Here vir Martha, Martha, jy mis iets. Hier is 'n geleentheid, hier's 'n oomblik. Miskien nie, het Jesus geweet dat my tyd is besig om uit te loop. Daar gaan 'n tyd kom wat ek nie meer by julle gaan aan huis kan kom nie, want hulle gaan my doodmaak. En daarom is hier 'n perfekte geleentheid, 'n geleentheid geskep waar ek dit insaai in jou lewe kan hê. En tog kies jy om my eerder in die kombuis te gaan werkskaaf en bekommerd en angs te wees. En ons is okay. Ons wil graag jou hier by ons hê. En so mis ons mooi geleenthede in die lewe. Om te sit beteken iets. As ek en jy staan en ons praat hier by die deur, dan sê ons eintlik vir mekaar, kom ons praat gou, want ons albei is eintlik op pad kar toe. Ons is op pad weg, ons is op pad uit. Maar ons iets anders as om te sê, hoorie, kom sit gou. Kom sit gou, kom ons gesels gou. Kom ons praat gou oor die ding. En dan te sit en te praat en te luister en ons iets daarin. Ons iets om te sit en te luister. Maria kies om te sit. Sy skep daai oomblik in haar lewe. Sy skep daai oomblik waar die Here haar kan raakleef in haar omstandighede. Sy sit naby, sy sit by sy voete. Sy's naby aan hom. Maar as sy wil sê, ek wil eers te hoor, ek wil eers te deel hê. Dit is my so lekker om hier te wees. En so moet ek en jy ook in ons eie lewens daardie stilte skep, waar ons God se stem ook in ons lewens kan hoor. Hy wil tyd met ons maak, hy wil moeite met ons maak, hy wil jou raak leef. Miskien is dit hoekom die psalmdigter sê, wees stil en weet, ek is God. Wees stil en weet. Miskien in hierdie warboel van hierdie lewe waar ons is, in hierdie gejaag van A na B, om net alles te laat maak werk, en uitdagings en eksterne faktore wat jou gemoed afdruk, en jy weet nie wat jy gaan doen nie, en jy weet nie hoe jy gaan maak nie, het jy dalk net daai oomblik nodig, om te sit en te besef, dat die Here God is. Dat hy betrokke in jou lewe is, dat hy met jou is, dat hy lief is vir jou.
Dat jy net kan stil wees en weet dat hy God is. Dat hy Jahwe is. Dat alles wat ons sien, alles is uit sy hand gemaak. Hy is die een wat die woord spreek. Hy is die een wat jou ken. Hy is die een wat jou verstaan. Hy is die een wat jou beskerm. Hy is die een wat eienaarskap oor jou geneem het. Dis wie hy is. Psalmdigter sê ook, waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak. As jy praat van siel, praat jy maar eintlik vir jou gedagtes wêreld. Asof hierdie psalmdigter sê, ek het my gedagtes gevat, ek het hulle gegryp, ek het hulle tot stilstand geruk. Ek het hulle tot bedaring gebring. En ek fokus op wie God in my lewe is. My gebed aan jou is, so in die stilte, in die sit, om te luister, is om te wees. Is om te wees daar waar mense jou nodig het. Al die ander goeders wat jy doen is goed en is nice. En kom ek agter in die lewe, dalk baie laat in my ouderdom. Maar wat ek agterkom is dat as jy werklik daar moet wees en jy is nie, dan mis jy. En dan verloor jy 'n klomp klein geld ook in hierdie proses. En ons vat 'n bietjie nader en ons vat dit op jou familie. My vraag is, hoeveel keer is jy daar in die oomblik waar jy kan luister? En baie keer het jy nie die antwoorde nie, baie keer weet jy nie wat om te sê nie. Baie keer wil jy graag die teoloog of die beraader of die kenner wees. Maar baie keer is dit net nodig om in daai oomblik net te sit en net te wees. En dalk net iemand se hand net vas te hou. Of jou hand op sy skouer te sit. Om net betrokke en net deel te wees. Jy sien, want ons mis geleenthede. Ons mis geleenthede om by ons mense uit te kom wat vir ons belangrik is en goed hou ons besig. Ons het tyd nie. Ons is bang ons mis iets. So mis ons die kwaliteit van die lewe. Jou mense, jou man, jou vrou, jou kinders verdien jou beste. Want hulle is jou beste. Hulle verdien die tyd. Hulle verdien die stilstaan tyd om te gee en om daar te wees. Hulle verdien die tyd waar jy net alles kan los en net 'n pa te wees en om net 'n man te wees. Paulus sluit dit mooi af. Hy sê, ek sê hierdie dinge in julle belang. Nie om allerlei beperkings op julle te lê nie. Ek wil hê julle moet sonder dat iets julle aandag aftrek, fatsoenlik en toegewyd vir die Here lewe. Ek sê die Engels in die message. All I want is for you to be able to develop a way of life, a leefstyl, in which you can spend plenty of time together with the Master without a lot of distractions. Dit wat jou aandag aftrek. My vraag van jou vanmôre is daar afleidings in jou lewe waarvan jy ontslae moet raak? Is jy besig om die bal te mis? Wat is daar in jou lewe wat jy moet verander om net te gaan sit en te gaan luister? Om net in die oomblik van mense te wees? Om net weer die kwaliteit raak te sien, nie in jou bankbalans of in jou pensioenskema of in jou kar of jou huis nie, maar dit sal raak sien dit in die lewe van jou mense. Want dis al wat jy het.
is hulle wat vir jou lief is en vir jou omgee. En ongelukkig is dit hulle wat baie keer net die krummels van die tafel kry. Mag die Here jou my regtig help en as hy sy stem te luister. En nie net vandag te gesit en te gehoor het nie, maar om werklik vandag te gesit en geluister wat ons vandag gesê het. Kom ons sluit ons oor. Maar Vader, ons wil U al die eer gee. Ons vir U sê dankie vir wie U is. Dat vir ons 'n voorbeeld kom stel het van hoe om te lewe. En Here, U wil hê dat ons daardie lewe moet ervaar, daardie lewe van oorvloed. U het nie die begeerte dat ons maar net moet oorleef nie. Daarom bid ons Here dat U ons sal help om oomblikke raak te sien, oomblikke saam met mense, te onderskei tussen dit wat dringend is en dit wat belangrik is. Dat ons aandag en fokus sal sit, Here, op dit wat vir U belangrik was. Op dit waarop U hart so sterk geklop het. En Here, my begeerte is dat ons dit sal uitvoer en sal leef en U deur ons lewenswyse so trots op U kinders sal wees vir dit waarmee ons besig is. Dat ons ook die tyd sal gebruik om net by U voete te gaan sit. Net stil te wees. Net te luister. En in daardie oomblik ook net te kan besef dat ons dien 'n groot God. Ons dien die skepper van die hemel en die aarde, die almagtige. Here, daar's niemand soos U nie. En U is deel van ons lewens. En daarvoor wil ons U eer en vir U dankie sê dat U na hierdie aarde toe gekom het, Here, om vir ons 'n lewe te kom gee, en dit is 'n lewe van oorvloed. Ons bid, Here, help ons daartoe. In Jesus naam. Amen.